Ons het baie dankie. Kom ons gaan met sy boer dan toe van, so hy gaan ons 'n gat boer dan. So dan kan ons hom daar weer vra vir hom. OK, nou is dit ek met tegnologie. OK. Die agtergrond doel van die proe. Ek het dis die 2 jaar die proe geplan. Ons het gesê kom ons plan 'n bietjie proe, ons kan sien wat se proe doen die beste vir ons op ons tipe grond. Ek weet wat ek wil hê was ek plant. Medikuns is ook wat ek wat ek gebruik vir heel so. Om eerlik te maniere boere te deel, soos dit daar is vandag. Dan ons my pa en my broers het boerdery samestelling, minus 65%, sonneblom 20% en soeiboot so 15%. Dis die tweede jaar wat ons sonneblom plant. En dan gebruik ons maar vleisbeeste, ons maras en vleisbeeste skape om ons reste te bind. Reënval laas jaar Januarie maand 101. Hierdie jaar was ek gewees 81. Februarie maand 76, hierdie jaar 55. Maart laas jaar 56, hierdie jaar 25. Laas jaar sou kos ek hoop ek gaan bietjie meer as die helfte stroop wat laas jaar gestroop het. Die goed is mooi, ons het net volgens my Februarie maart maand as ek 'n duim tweeling gehad het. Dan was dit 'n heel ander storie gewees vandag. Ok, bewerkingsfamilie, sy het laas jaar kaal gestrooi. Ek het 'n nuwe strooier gekoop, ons het 'n Talarie toerusting bestel, ek kon nie variering gestrooi het nie. So ek het hom 'n flat rate gestrooi laas jaar. Hierdie jaar is hy goed reg, ons gaan hierdie jaar teen, ons het hom laas jaar 2 ton hektaar gemiddeld gestrooi. So die dele wat, dit was die minimum. Dele wat meer kry, gaan ons hierdie jaar variering reg gestrooi. Ek het die laat my kalk ingedis, ek het my buitepoel 350 diep gewerk en gepreplant. Variering fosfaat neergesit en variering NH3 gas neergesit. Ons het beplan met 'n flatry kunsmis. Agter die planters gespuit en ek het een of vol bespuiting gedoen. En dis baie nou as jy lande, soos nou daar lê. Plantdatum 7 Desember en ons hoop om Junie maand te stroop. My direkte insetkostes per hektaar R3460, dis net direkte inset, dis saad, kalk, kunsmis, chemies en brandstof. En op daai op hierdie lande huidige prys van R2100 met 1,7 ton per hektaar stroop om gelyk te breek. Dis net het jy al net direkte insetkostes. Plant is dan 21,500. Ek het 'n bietjie dikker geplant hierdie jaar as laas jaar. Laas jaar het ons so 20,500 te daar gestaan. Al die variëteite het ons in een dag geplant die proewe. Ek het nie gerol nie. Monsanto, Panna, Pioneer, Link, almal dieselfde dag op. So, daar is geen rommel vir die lande nie. Ok, dis op die minies. Op die soja vore, so ek sê, dis die tweede jaar wat ons nou soja's plant. Die proefland die onder het laas jaar minies gehad. Ons het kunsmisproewe gedoen op die onderste deel van die soja's. Die deel waar die standproewe en die kultivarproewe gedoen is, is nie laas jaar kunsmisproewe gedoen nie. Ek het ook kalk gestrooi in baie lande, ingedis. Ek het my komskiele bewerking, algeheel komskiele gewerk, algeheel bewerking. Plus minus sê maar 200 diep, sonder kunsmis geplant. Ek het 'n dubbele ensel van soeigro gebruik. Ons het een behandeling op die saad gedoen en ek het een drie planter voor me gesit. Ons het nog gespuit met plant, ek het opvolg roundup gedoen en ek het 2 abacus bespuitings gedoen. Een net voor blom en een 3 weke na blom. Plantdatum was 5 Desember gewees en ons stroop op Vrydag. As dit nie weer reën nie, gaan ons Vrydag die cultivar en die stamproe stroop op die sojabone. So die van julle wat Vrydag daar wil kom loer, is meer as welkom. Direkte insetkostes op die sojas, dit loop by R2200, saad, kalk, chemies en die brandstof. En teen huidige prys van R3800 moet ek 600 kg per hektaar stroop om gelyk te breek. Algemene opmerkings, die tweede jaar vir sojas geplant word, abelkusbespuiting. Ek het 'n deel abelkusbespuiting gedoen en 'n deel nie. En waar die abelkus wel gespuit het, het hy baie langer groen gebly as wat nie abelkus gespuit het nie. Plantestam, my gemiddelde plantestam hoop ek om 320,000 te hê. Die stamproe wat ons gedoen het hieronder is tussen 250 en 360,000. So ek weet nog nie wat 'n stam vir my werk nie. Al die ander lande waar ons nou gestroop het, het 'n stam van 320,000. So ek sal na Vrydag sal ons kan sien of ons iets daar uitgeleer het, wat 'n stam gaan die beste werk vir die jaar soos die jaar was. Ons het sonneblom gestroop. Nou die ouens sê ons moenie sonneblom plant na sojas nie. Ek kon nie anders, ek moes op baie land plant. Ek het 'n deel sojas gehad en dan was sorg om die res van die land. Toe het ek sonneblom geplant. Die deel waar die sojas was, het ek 3 ton hektaar gestroop 2 weke terug.
Hy sny op die opbrengskaarte, 'n duidelike groen, hy sny soos 'n mes, waar die sorghum was, het ek 2,5 ton sorghum opgestroop nou. So daar's 'n half ton 'n hektaar meer, waar die sojas was, op die sonneblom. Nou, dis eers in die tweede jaar dat ek sonneblom plant, ek moenie mielies nog sproot waar ek sojas geplant het, so ek het nog geen opbrengskaarte of niks daarvan nie. Maar die kaarte sien ons ook, deur die podcast vir julle kan op YouTube en die goed, so dat julle kyk daar wat maak hulle. Oké, dit is al oor die proewe. Dan, oké, redings vir die proewe, as jy klaar is, ons koeldrank kry, onder by die land is ook koeldrank. Ons is ook kyk dat ons allemaal op bakkies kan klim, want ons nou nie elke mens eie voertuig afrein, asjeblief. Ons gaan reguit uitgaan op die pad. John Deere se stalletjie, se staluitstalling is hierso. Kom ons probeer uit voertuig om hier te stop. Daar is koeldrank daar. Dan wil ek allemaal asjeblief op julle kepswys 'n nommer. Kom ons probeer al die gelyke nommers, dat ons na die sojaproewe toe gaan, en die ongelyke nommers gaan ons na die mielieproewe toe. Ons gaan al hierdie kant stop om koeldrank kry, dan gaan af sojas toe, en dan gaan ons na die mielies toe. As die mielie ouwens klaar is gelyk oor die teerpad, dan kom ons op met die sojas, en die soja ouwens gaan weer op na die mielies toe, asjeblief. En dan net hier ons baie dankie sê. Baie dankie.